Driekes! Ai, toch. Mijn werkers, die als een vrouw zij is, wie zijn man vaar genoeg pensioen achtergelaten. Dank je, mijn meid, dat lijkt baie prachtig. En toe, voor wat werk je daar? Loop. Die zon staan met die stallie. Mooi. Na. Driekes! Is alright, auntie? Ik heb nog gehoord, auntie schreeuwen, die kus. Die wat? Die kus. Dat is Driekes. Driekes. Ja, Driekes. En wat van die kus, auntie? Wat van die kus? Vieze kus. Dat is Driekes. Oh, ik versta nou, auntie. Finally. Als drie kussen kus. Ach, lieve vader. Is alles alright, auntie? Waar is waar, jouw partner? Wanneer? Hij is zo lang begonnen hebben met die ceiling board replacement, auntie, aan de kamer. En wat doe jij? Ik hou die leer vast, auntie. Toen werk moest auntie Ruby. Jan, en die kamer is tiels is glad as die leeg en die man. Wat was dat? Jerome met weer van die leer afgevallen, auntie. En jij staat hier met niks als hij. Gee patje. Bel je ambulance. Driekes! Hier wil ik goed slaan. Driekes, de grote hond. Driekes! Hierzo wil ik een lekker. Wat is het? Mams, kom, ik zoek gewoon mijn ma's opinie, nee? Wow. Wat is opinie? Oh, wat ik aan mijn kamer ga doen wil, hè? Kijk, Wow. En toen wie dan met jou gezegd dat is die kamer gaan doen raak? Nee. Als het een nieuwe tweedehandse mat, een beetje paint, dat is al. nou, wat betekent dit, mijn ma? Dat betekent dat was een nieuwe mat. Wanneer twee eigenaars aan anderen gaan, dat is maar. Nee, en zij dan moest lang alleen niet in mijn ma. En daar bestaan ook hier dingen zoals nieuwe tweedehands. Driekes, jij is buiten ondankbaar wie met pa getrouwd was. Ma, ik weet, ik was hier samen met pa getrouwd. Het is niet nodig om het aan elkaar voor mijn voorkop te gooien. Ik zei maar net, jij moet door die big boss hier rond. Jij besluit wat hij gaat doen gaan raken. En ik iets aan gezegd. Nee, hier wordt niks gedaan. Ja, maar nou, dit is maar zo onrechtvaardig dat die hele huis gedaan wordt en mijn kamer nog steeds zoals een tronkcel moet, lijkt me maar. Nou, wat voor hem, ja? Die feit dat het lijkt zoals een tronkcel. En laat ik jou elke dag in mijn nerveus. Van hoe jouw leven gaan wees permanent. Als je weer jouw voeten in je verkeer zet aan die tronk. Ma, Wat is het, Driekes? wanneer nou? Wanneer wat? Ma, nou, hij stukje bij mij. Wat, dat? Ik ga niet toe bank toe, maar ik ga eerst hospitaal toe. Hospitaal? Ja, Wie zijn in die hospitaal? een van die werkers deed wat die leraar van binnen die kamer. Damn! Leef je daarom nog of? Nee, ik ga zeggen, hospitaal niet, lijkt zij ze. Mijn ma laat het zo klinken alsof hij niet lijkt in het hospitaal heeft ook een commie. Eigenlijk krijgen mensen lijken overal deze dagen ze mooie aandenk. Zoals kijk gewoon net die oom langs aan. Jees! Als Sarah gewoon nou wacht, dan ga ik vaak toestemming om gewoon tijklap te geven. Volgens mij staan we klap. Ik laag jou Dat op. is net jokes, mam. Dat is net jokes. Nee, ja? Weet je wat het jou in man in het hospitaal hè? Nee, hoe kan mijn ma mij afvoer blameer? Ik kan ja. Want toen ik kom, heb ik bijna dood aan jou geroepen. Toen niet stadig en ik die leer los en dan kijk ik op eens roepen schreeuwen. Ik versta nog steeds hoe het mijn schuld is. Als je bij de huis was, dan was hij voor hem nodig om je leer te lossen. Dan was zijn man ook in je hospitaal, maar nee. Toen jij moest om vermisbag. Zo je moest je leer los. Volgende oom dan wordt het een harde slag in die kamer, ik kaba. Ik kan best wel gaan kijken voor die laptop wat ik van mij wil kopen. Ik heb dan gezegd van mijn ma, ik ga dorp toe. Ik weet Driekes. Maar ik heb niet geweten dat je wat elke keer bij de huis gaan wezen.
Oké, sorry dan, mam. Sorry, is mijn fout dan. En toen gaan je maar window shopping met die oor. Nog voor je geld gekregen. Ach, wat? Ik heb ons geweten, het is net een matter of time toen hij nat is om eerst aan bij mams dier gekomen. Oh, gelukkig als ik hem doe maat te wees. Ah, you're welcome, mams. You're welcome. En toen? Je toen je laptop gekregen. Ja, en dit verbagen ook nogal zo. Rechtig? Net 5000 rand. Wat? Ja, en om te denken, dat is ook nog eens net de tweedehandse ding, mam, zo. Tweedehands? Ja, het was ook nog net eerst 2 ENA's aan geweest, you know. Dank je, baie dank je, mams. Dank je. Hey. Tweedehands. Morgen, Ken. En Sylvie bedoelt zeker middag. Ja, dat ook. Een kopje thee voor mij, alsjeblieft. Excuse aan Sylvie? Ik vraag je me een kopje thee maken. Ik is schoons uitgeput. Ongelukkig is ik bezig. Marina, wat kan zo belangrijk wees? Ik vraag om een kopje thee te maken. Nee, je dorp toe aan het gaan kopen. En Sylvie lijkt zoals iemand wat van die dorp afkomt. Hoekom dan die koffie daar kopen? Askes? Ja. En die vraag wat aan Sylvie nou net gevraagd het oor wat belangrijk is. Die besigheid se Edmund waarmee ek besig is van vanoggend af. Ek kon net 2 van my kliënte se naels doen. 3 van hulle moes ek huis toe stuur wie hulle hare wou gedoen het. Ek moet in die volgende halfuur die boeke by die boekhouer uitkry. Marina, wat is die big issue? Die besigheid is my issue aan Sylvie. En Sylvie kan nie kom maak en doen nes aan Sylvie lus het kom en gaan sonder om my in kennis te stel nie. Dis letterlik nou voor 2 en dan Sylvie kom nou eers hier aan. Ons het al geld verloor. O nee, wie is ons Marinakie? Ek moes geweet het aan Sylvie gaan nie meer worry besigheid nadat die geld kop toe gaan nie. Nie almal van ons het mans wat vir ons pensioenfondse agterlaat nie. Ai, wie kan jy seker reg? Kyk daarvoor moet jy eers getroud kom. Dit is glad nie 'n joke aan Sylvie. Die afgelope 2 weke is aan Sylvie net 'n ander mens, veral nadat die tweede pensioenpayout van hom Mike uitbetaal is. Marina, as dat nie doel om geld te hê nie, ha? Dan jy mense raak ryk om dieselfde te bly. Oh, no, my kind. Jy moet verander, jy moet change. There are signs in wonders. No wonders die wêreld lyk so buite nie. What's supposed to be that? Nee, ek sê maar net aan Sylvie. Ek dink daar is baie mense daar buite wat 'n dierles geleer was deur geld in die lewe wat vandag spyt is. Marina, vervloek jy my? Nee, glad nie aan Sylvie. Soos aan Sylvie sê, mense kan nie dieselfde bly as 'n mens geld kry nie. Daar is signs and wonders. Maar glo my, daar is baie signs and wonders van mense hier buite, dieselfde mense wat eens op 'n tyd geld gehad het. Nee, kan weet jy wat? Jy confuse yourself. Wat er signs en wonders kan daar buite wees van mense wat geld gehad het en nou nie meer geld het, ja? Ek weet nie, skuld, leen, loof, beheermense. Wie kan? Soms vergeet ek jy is Sari Williams se kleindogter. Jy begin al meer en meer so Sari klink, judge ook al. As aan Sylvie dink, die is judge. Wag eers tot al aan Sylvie se geld op is, dan praat ons weer. En daar is my cue. Cheers for yes. En Sylvie? Ik luister. Waar toe gaan aan Sylvie nou? O, ek gaan met thee drink daar waar ek bietjie meer rus, vrede en my nog oordeel gaan kry. Nee, aan Sylvie kan nie nou gaan nie. Ek moet die boeke dorp toe kry. Sê my kom 'n kliënt en wie gaan nie voorhou? Hoe is daai my probleem? Ek weet nie, seker omdat ons partners is. Marina, jy maak van die te 'n big deal. Dat is so groot nie. Vraag jou ouma om jou oogie te hou terwyl jy uitgaan. Wat wie gaan betaal? En Sylvie weet my ouma doen nie werk vir nietie. Geef die va. En dan wil ik change vir jou vir sweeties. Ciao. Meneer, ek verstaan dat jy alleen nie is, maar die werk gaan hopeloos stadig. As jy die leer reg vasgehou, dan was julle mos nog 2. En dan was die werk amper klaar. So ek wil niks voor jy klaar nie by my nie. Werk klaar, man. Wat zo?
Hi, goeiemiddag, dominee. Goedemiddag, zuster Sylvie. Joe, alle wereld. Hoe verjug ik mij en uw vooruitgang, zuster Sylvie? Ik moet zeggen, dat lijkt prachtig hier binnen. Dominee, die zatkamer en die kombuis lijkt eigenlijk nog de hele tijd zo. Eigenlijk moest dat doen met Mike zijn eerste geld in betaling. En daar zullen hele paar maanden terug. Wow, oké. Ja, doe. Maar anyway, dat lijkt toch prachtig hier. Ja. Goeie keuzever wat u hier zo heeft. Ja. Kan ik maar zitten? Ja, dominee, kom eens. Kan ik wat dominee iets krim te drinken? Ons is nog baie bezig, dominee, soos nou eindelijk baie stoffig. Asie Foutie, wat is beschikbaar, suster? Dominee, ik denk is koeldrink, juice, suurlemoenwater en bietjie drinking yoghurt. Dat is wat dat is, dominee. Het klinkt of je gezegd het bier. Ik zal een glaasje of 2 van dit genieten, zuster. Dominee, ernstig? Nee, zuster. Ik weet nou net, je hebt bier in je huis. Hij nee, dominee is eindelijk myne nie. Ach, u hoeft niet verskoning te vragen, nie, zuster. Ik verstaan dat u eindelijk net die oppasser is van die bier. Ja, dominee kan maar zeker dat zo noem. Maar zuster, in elk geval, ik wil niet uw tijd mors nie. U wonder zeker hoekom is ik vanmiddag hier. Ja, dominee, kijk. Ik ga niet wat dominee jokken. Ik is nogal kwaai uit die veld geslaan, want gewoonlijk Sarah zei ze langzaam op zijn hoofdkantoor. Ja, nee, kijk, zuster. Laatst heeft dominee Venter iets genoemd toen ik nou die eerste keer kom bezoeken bij die gemeente. Ik heb aan die begin niet saamgestem, maar later toen verstaan ik 100%. Oh, wat dominee Venter aan gezegd? Hij heeft genoemd dat zuster Sari een speciale gemeentelid is. Ik stem nou 100% saam daarmee. En dus hoe kom ik betekent keer daar in pop, daar bij zuster Sari. Maar ik is vandaag hier bij u omdat het noodzakelijk is voor mij. Is iemand dood? Nee, glad niet. Ai. Zuster Sylvie, glad niet. Zuster, moet ook nou niet denken dat ik uit mijn beurt uitspreek nie. Maar u moet verstaan, dit is voor mij belangrijk dat mijn gemeenteleden veilig en beschermd is. Nee, dominee, ik is zeker gemeente waardeer dat. Ja, nee, zuster. Ik moet net baie eerlijk vanmiddag wees. Ik is effens bekommerd oor u. Hi, nee, dominee, hoekom dan? Zuster, in my jarenlange tyd in die bediening het ek geleer dat die duiwel se grootste trekpleister finansies is. En dis hoekom ek nie gerus voel in hierdie tyd toes u nie vir my as die Geestesvader genader het vir 'n bietjie leiding en advies nie. Dominee, hoe bedoel dominee na tyd soos die? In u tyd van rykdom, suster, ek is bietjie bekommerd, want suster Sylvie, wie bid vir u? Wie tree in u belang op en wie beskerm u finansies? Dominee, ek dink die is wel groot issue nie. Suster, jy moet nie die duiwel beproef nie. What's supposed to be that? Ai, suster. Jy weet so 2 maande gelede, toe open ek 'n rekening in die kerk se naam. En almal in die gemeente is vry om hulle geldjies daarin te sit. En ek het net gevoel dat u neseiertjie ook veilig sal wees in die rekening. Dominee, ek wil nou nie lelik wees nie, maar die neseiers in 'n klare kraak. Dan is ook bezig as iemand die opknapping van my huis sien, dominee. Ai nee, suster, en die balans, want ek het gehoor dis die 2de keer wat u geld ontvang van die oorlede man en gerugte doen die ronde dat dit 'n aardige bedragie is. Hi, en waar kom dominee daaraan? Suster, Rosemary natuurlik. Dis knap ek. Ekskuus, suster? Nee, niks dominee, niks. Ja. So dis alweer, wat sê u nou vir ons? Is u reg om 'n ekstra stap te neem na veiligheid waar u verseker is u finansies is onder veilige bewaring? Dominee, ek wil nou nie hê dominee moet dink. Ek dink sleg of snaaks van dominee nie. Maar die is 'n groot besluit, 'n swaar saak. Soos daaroor moet dink, dominee. Maar dominee weet self die hier buite is 'n woeste wêreld, dominee. Suster Sylvie heeltemal verstaan. Ja, dominee. Ek wil u ook net verseker ek is met geen duistere motiewe vandag hier by u nie. Die besluit is absoluut u sin. Dankie dat dominee verstaan. Jan, u sommer so op die spot. Die wêreld is woes daar buite. Is woes, dominee. Nou die ander dag, toe sien ek hoe hulle bejaarde tannie se sak uit haar hande uitruk. Hy nee, dominee, ernstig nou? Suster,
Ek is dood ernstig en ek het myself ook verbaas. Nee, wat het meneer gemaakt? Suster, weet u wat het ek gemaak? Ek het daai skobbejakke Ah, 'n goeie les geleer. hy. Ek het hulle laat verstaan waar die wortels van Dawid ingeanker is. Ek het hulle Suster, dan gaan ek maar weer. Ja, dominee. Dankie, dominee, voor die inloog. Waar zit ik die box? Sit maar daar op die toonbank, dankie Bessel. Kijk. Wat is in die box? En voor wat doen hulle so laat deliveries? Dis 'n nuwe stok wat ek nou moet label en sommer môre weer wegstuur. Ja, dat klinkt rof, jong. Dit kan jy weer sê. En kijk nou net hoe moeg is jy. Hoekom gaan maar jy maar niet doen nie? Dag is al amper om. Nee, kan nie. Soos jy kan sien, is ek die enigste een wat die besigheid ran. Want my partner is die nuwe rich kid on the block. Gepraat van Ritski. Jy is aan moet praten met die auntie. Want ik hou niet van die mensen wie ze nou kom worden. Die. Hoe bedoel jy? Nee, sy is baie wind gehad en om beskof nou dat sy gehaal het. Nee, ek en sy het vanmiddag gestry. Sy het reg verander. Stap hier in en demand dat ek vir haar tee moet maak asof die op die koffie is en ek 'n waitress. Was jy serious? Ja, en om alles te kroon is sy weg nie eers 10 minute later nie. Nadat ek ook moes uitgaan op dringende besigheid, maar dat het nie haar geplan nie. Sy het self voorgestel dat my ouma die fort moet hou. Damn! Nee, dan het auntie buurvrou ons regtig verander, jong. Presies, want wie maak sommer toe en verloor geld? Nee, ik praat van die gedeelte wat sy voorstel dat die auntie die fort moet hou. Auntie buurvrou weet dan wat die auntie in staat is as dit kom by business. Sy het eers 2 keer daaraan gedink toe sy voorstel my ouma moet die fort hou nie. Ja, sy het my net tot in die kop geklap, omdat ek as by die huis is en een van die werkers van die leer afgeval het. Hoekom het sy jou geklap? Volgens haar beïnvloed ek Verdriekus. En Sylvie is mal. Daar is geen manier dat jy ooit iemand kan beïnvloed nie. Nee man, ek bedoel dit is snaaks. Jy kan net niemand sleg beïnvloed nie. Precies. Die auntie sal moet oppas, want zelf miljonair se geld raak ook op. En dan gaan ze weer hier binnenkom regop sit. Wat aan alles hier langs aan? Dis omtrent hulle wy. As my ouma nou hier was, dan was sy jaloes. Dis renovations oral waar jy kyk, vanaf kamervloere, mure tot en met ceilings. Dis reeds hoe een van die werkers van die leer afgeval het, want hy was besig om 'n ceilingbord teen die dak vas te kap en sy assistent het die leer gelos, uitgehardloop om te gaan kyk waarvoor aan Sylvie so skree. Bezel, en Sylvie skree wanneer sy praat. Wees spesifiek vir wat het sy geskree? O nee, volgens die werker het hy gehoor aan Sylvie skree, die kus. En toe hardloop hy uit om te gaan kyk van watter kus aan Sylvie praat. Van sy besigheid het sy kollega toe in die hospitaal beland. Net om uit te vind dat aan die buurvrou eintlik geskree het, 3 kus. Eintlik gee ek nie om wie geval het of hoe ryk aan Sylvie is nie. Sy moet haar attitude verander. Dis nie net my besigheid alleen nie. Of sy moet net sê as sy nie meer wil deel wees daarvan nie, en dan sal ek geld kry en haar uitkoop. Of jy kan Spyker sy pensioenfonds gebruik om haar uit te koop. Net soos sy haar man se pensioenfonds gebruik het om haarself weer in te koop. Bezel, Huh? weet jy wat is 'n pensioenfonds? Hey, Marina. Dink jy regtig ek weet jy? Ek is jou nooslike jong. Ek weet presies man. Ek weet wat is 'n Okay, ek weet nie wat is 'n pensioenfonds. En ek gaan dit ook vir jou verduidelik. Ek is heeltemal te moeg daarvoor. Maar al wat jy moet weet is, Mike het gewerk vir die geld, maar hy is nou oorlede, so dis hoekom dit oorbetaal was aan Sylvie. Okay, nee, nou verstaan ek. Spyker is unemployed.
En hij leeft nog. Bravo, Basil. Wel dan, ons is trots op jou. Nag, ik ga nog was in slaap. En om te sluiten, hè? Oké. Wie is het? Ja, ik kom. Hi, Jerome. Man. Krimaan kom. Ja, kom in. Wanneer kom jij van de hospitaal af? Nog net, auntie. Nou, wat maak jij hier? Moet jij niet rusten, mijn kind? Ik ga zo pad huis toe, auntie. Ik heb mijn phone komen. Jouw phone, waar is jouw phone dan? Ik denk dat we nog daar binnen liggen, auntie. Ik heb in het dak gezet toen ik muziek gespeeld heb, terwijl ik bezig was met de ceiling. Wow, oké. Jouw collega's, nou je die uit. Dus we moeten nou eerst die stof opvieren. Heb jij misschien jouw phone samengevat? Hè? Ik is zeker, auntie. Hij zou mij gebeld om te zeggen en het samenvat. Wow. Waar ik kijk gewoon binnen. Misschien als ze daar die leeg staan nog daar. Auntie. Waar was ik toch op? Hallo, mijn liefie, stranger. Nee, ik als maar hier bij de huis. Nee. Zo jij neemt ze me aan, ik mis jou. Natuurlijk mis ik jou, mijn schat, man. Hai, mijn man, ik kan niet geloven, je gaan voor volle 6 maanden van die huis af. Hè. Ik is toch zo trots op jou, je werkt zwaar. Wat zeg je? Ai! Ai! Ja, Romus, jij mal. Wat zoek op je op bij leer? Dat was een fout, auntie. Dat het weer gebeurt. Asier, bel je ambulance. Drinken!